Goeiemôre broeders en susters. Baie hartlik welkom al ons gaste vanmôre hier in die erediens, ook almal wat saam luister op die internet met Twitch nou, ons diaspora lede ook wat in die week ook gaan saam luister, baie hartlik welkom. Ons is dankbaar dat ons so mag saam wees en die Here mag loof en prys. Mag hierdie diens ook werklik wees tot eer van sy naam. Broeders en susters, afgelope week is een van ons ouer lidmate, een van ons oudste mannelike lidmate oorlede, oom Nick Hager, het allemaal een SMS gekry, hy is gister was die begrafnis gewees, en ons denk aan sy hele familie, die hele Hager familie, elkeen van hulle, en ons vra dat die Here by hulle sal wees, en besonder met haar wat agtergebly het. Ons weet, het is moeilik en is hartseer, maar ek gaan vra dat ons net een oomblik, maar miskien is het ook belangrijk om te sê, het is nie net hartseer nie, het is ook dankbaarheid, want hy is by die Here, hy is daar waar hy moet en wil wees. Kom, ons sit net so oomblik en dan dra ons die familie in ons gebede op aan die Here. Dankie. Broeders en susters, ons gaan saam sing Wees stil en weet, vers 1, 2 en 3. Dan lied 547, vers 1 en 2 en dan ook die koraalgebed, vers 1 en 4. Thank you.
Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons Psalm 67-2, die eerste en die tweede vers, en daarna dan bely ons allemaal saam hard op ons geloof. Geliefdes, ons bely ons geloof hardop. Elkeen wat hier as gas is, elkeen wat dit hoor, weet wat glo ons. En dis 'n bevestiging vir ons. Elkeen van hierdie dele van hierdie geloofsbelydenis. En daarom doen ons dit in volle oortuiging, vol geloof en vol dankbaarheid. Kom ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is sy maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Geliefdes, ons gaan vanmôre in ons erediens gaan ons saam nie luister na die Here se wet soos wat ons meeste sondae doen. Ons gaan die eerste deel van die wet, die eerste tafel van die wet gaan ons sing uit Skrifberuiming 9-2. Dis aan een verse en daarna dan gaan ons die tweede tafel lees en direk na die tweede tafel. Dan staan ons op, dan sing ons lied 245. Die 245 vers 2 en 3, omdat dit wonderlike woorde is wat sê God is ryk aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in die beskerming,
By u sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys u deurentyd. Ek loof en prys u deurentyd. En roem u groot barmhartigheid. En roem u groot barmhartigheid. Ons sing hier nou. Eer jou vader en jou moeder, dan sal die land bly woon in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, op die slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, die Here se woord is lewend en is 'n lig op ons pad. En in ons erediens het ons soms 'n geleentheid waarin ons net luister na die Here se woord, waar die Here net praat met ons as 'n gemeente, sonder dat daar 'n verklaring, sonder dat daar 'n preek oor is, want dis die Here wat praat en ons het nie altyd nodig om 'n verduideliking te hoor. En ons lees vanmôre saam uit Johannes 1 vers 1 tot en met vers 14. In die begin was die woord,
en die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan ontstaan nie. In hom was lewe. En die lewe was die lig vir die mense en die lig skyn in die duisternis. En die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man gestuur deur God wie se naam Johannes was. En hy het tot getuienis gekom om van die lig te getuig sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het gekom na wat syne was en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie. Ook nie uit liggaamlike drang nie, ook nie uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. En die vlees het vlees geword en onder ons kom woon. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou. Die heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Tot sover. Geliefdes, vanmôre se prediking kom uit die boek van Konings, 1 Konings hoofstuk 16. 1 Konings hoofstuk 16 en ons lees vanaf vers 29 af. 1 Konings 16 vers 29 tot 34. Ons lees uit die 2020 vertaling. En terwyl die Here se woord vir ons oop is, het ons 'n diep begeerte om van die Here te vra, om met elkeen van ons te praat. Want geliefdes, as sy gees nie in ons werk, sal ons nooit verstaan wat hy sê. En daarom gaan ons ook nou saam bid. Kom ons bid en vra dat sy gees oor ons sal, in ons sal werk. Here, ons het 'n nood na u gees. En ons smeek en ons dank u vir die gees. Ons bid onophoudelik, regeer ons. Heers oor ons. Maar Here, nou vra ons ook, praat met ons. Gee dat ons sal verstaan wat u vir ons wil sê, wat u vir die gemeente wil sê. Want Here, ons wil meer weet van u. Ons wil meer verstaan van die woord. Ons wil die wonder van die goue drade van die woord ontdek. Here, want ons wil hoor en ons wil luister en ons wil verander, maar bo alles wil ons u eer. En daarom dank ons u vir die woord. Smeek u deur die gees, praat met elkeen van die kinders vandag. Here, ons is uniek, elkeen is anders. Maar ons is nooit so uniek soos u seun. Niemand en niks is soos hy. En u het hom gestuur. En hy is die woord wat onder ons kom woon het. En as ons die woord deur die eeue lees, dan wys alles na hom. En daarom vra ons Here vandag dat ons meer van die seun sal weet. En dat ons na hom en uit hom en tot hom sal leef. Deur u genade alleen. Amen. Kom ons lees uit 1 Koning 16 vanaf vers 29. Agab, seun van Omri, het koning geword oor Israel in die 38ste regeringsjaar van Asa, die koning van Juda. Agab, die seun van Omri, het 22 jaar lank as koning geheers oor Israel in Samaria. Agab, die seun van Omri, het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Meer nog as al sy voorgangers. En asof dit maar sommer 'n kleinigheid was om nie met die sondes van Jerobeam, die seun van Nebat, te volhard, neem hy toe as vrou Isebel, die dogter van Etbaal, die koning van die Sidoniërs, en hy het Baal gaan dien en aanbidding voor hom gebuig.
En hy het vir Baal 'n altaar opgerig in die tempel van Baal wat hy in Samaria gebou het. En Agab het ook vir Asseria gemaak. En so het Agab meer gedoen om die Here, die God van Israel, uit te tart as al die konings van Israel wat voor hom daar was. In sy regeringstyd het Hiel is ook 'n amper beter beskrywing van sy naam, 'n man uit Bethel, Jericho herbou. Ten koste van Abiram, sy eersgeborene, het hy die fondament gelê. En ten koste van Segub, sy jongste, het hy die poorte deure opgerig. En dit was ooreenkomstig die woord van die Here wat hy by monde van Josua, die seun van Nun, gespreek het. Geliefdes, 'n vreemde gedeelte, vreemd vir ons in moderne tyd, vreemd deur die eeue as 'n mens hierdie gedeelte lees. En die Here God het wonders gedoen. Wonders vanaf die begin af. En as 'n mens die geskiedenis van sy volk lees, dan is sekerlik een van die mees besondere wonders wat ons gelees het in die Here se woord, was die geskiedenis waar die Here die mure van Jericho laat val het. Was die geskiedenis waar die Here met die mure van Jericho deur middel van 'n volk wat rondom die mure getrek het en die ramshoring geblaas het. Mure wat mense gedink het is nie op daardie stadium inneembaar nie, het hy laat val. Dit was 'n wonder van die Here. En Jericho bly dus iets van 'n baken. Jericho se puinhope bly iets van 'n baken vir die hele omgewing, vir die mensdom van daardie tyd, van die mag van die Here. Jericho was op 'n baie besondere plek gewees. Het was 'n plek gewees wat eintlik besonder was in die sin dat dit 'n plek was waar mense kon handel dryf. Dit was die eerste stad wat daar was as jy ingekom het in Kana. En die Here God het gesê, ons kan dit lees in die Here se woord, hy het in Josua 6 vers 26, het hy 'n vloek uitgespreek en gesê, enige iemand wat Jericho se mure sal herbou, sal dit bou ten koste van hulle oudste seun en ten koste van hulle jongste seun. Nou, hier lê alreeds iets besonders in, want die oudste seun is die begin, die jongste seun is die einde van so 'n man se nageslag. In die tyd wat hy geleef het, leef hy dus in Agab se tyd, en ons weet, ons het dit gelees nou so pas, Agab was 'n vaalbond, Agab was geen koning, Agab was iemand wat die Here getart het. En is eintlik baie min van enige iemand wat ons in die Ou Testament lees wat die Here getart het, wat daarop uit was om teen die Here in opstand te kom. En die hoogtepunt van sy tart is eintlik dit wat gebeur wanneer Giel dan besig is om die mure van Jericho, die stad van Jericho te herbou, wat die Here uitdruklik gesê het, mag nie gebeur. Vir 600 jaar, tussen 5 en 600 jaar, was op daardie stadium, het die puinhope daar gelê. Ons weet, as ons bietjie na die buitebybelse geskiedenis kyk, die mure, die stad is nooit herbou nie, maar daar was gebiede, omdat het so 'n prominente, so 'n sentrale plek is, was daar plekke waar mense gekamp het, of ten minste dan tydelike wonings, en groepe mense wel in Jericho gewoon het, tussen die puinhope, maar die mure van die stad is nooit herbou nie. Hy was uit Geel, die een wat hom herbou het, was uit Bethel, hy was 'n Betheliet, en eintlik is hierdie hele geskiedenis, die uittarting van dit wat hier gebeur, so besonder. Maar geliefdes, dis een van die hartsteerste verhale in die Ou Testament. Want dis so hartseer in die sin dat die vloek wat daar was, sou beteken dat dit die bouer se kinders se lewe gekos het. En baie vertalings en ook ons 2020 vertaling, ook ons 83 vertaling en in 'n sin ook die 53 vertaling, vertaal dit elke keer ten koste van die seuns. Geliefdes, as 'n mens gaan kyk na die oorspronklike Hebreëse woord, dan is die woord op en in was gebruik. Dit word deur die Septuagint,
die Griekse Ou Testament, wat in die tyd van die Here Jesus al daar was, ook as op en in geskryf, vertaal. Dit word deur die Vulgaat, die Latynse vertaling, ook as op en in vertaal. Daar staan nie ten koste van sy seun, sy oudste seun, bo op sy oudste seun. Sy oudste seun is ingebou in die fundament van Jericho se muur. Hier lê eintlik die tart van God in. Toe hy die hoeksteen lê, toe bou hy die stad op sy oudste kant. Geliefdes, en dan sê mense, maar hy doen dit dan self. Hy het geweet, Agab het geweet, elke mens wat verby Jericho gekom het, het precies geweet wat vloek daar uitgesprek is oor diegene wat Jericho herbou. En dan word die Here getart en gesê, dan doen ons dit. Ons ken een ander vader wat sy kind moes offer in die Ou Testament, Abraham, wat Isaac moes offer. Abraham wat geweet het, dit is wat die Here dan vra, en hy het geweet wat die gevolge gaan wees, dit het hom nie minder hartseer gemaak, maar hy was bereid om dit te doen. En heel doen dit. En hy doen dit wanneer hy die laaste die poort lê. Dan bou hy die poort op sy jongste seun. Twee kinderoffers. Twee kinderoffers om vir die Here te sê, hulle aanbid hom nie meer. Hulle aanbid Baal. Want geliefdes, in daardie tyd was kinderoffers nie vreemd nie. Was kinderoffers normaal. As die mense bykie gaan lees uit die archeologie van daardie tyd, dan word daar in baie gebouwe, word daar, dit was bekend, die kinderoffers in die fondamente, word dit eintlik gesien as normaal. Want as jy Baal aanbid en Astarte en Moloch, wat alles deel van hierdie kombinasie, 'n onheilige drieheid, dan offer jy kinders. Dan is daar tempelprostituie wat kinders moet kry om geoffer te word. En dan is 'n kinderoffer die hoogste offer wat jy kan bring. Maar die Here het geen behaag in kinderoffers, geliefdes, en dis nie vreemd aan die Here se woord nie. As 'n mens gaan lees, selfs in Juda, want ons weet hierdie gebeur in Israel, Israel wat al heeltemal die pad byster geraak het, hulle is aanbid in Samaria, aanbid hulle vir Baal, maar selfs in Juda word, as jy in Agas se tyd, 2 Konings 16, dan word Moloch aanbid en word daar kinderoffers gedoen. In 2 Konings 3 vers 27 lees ons van die Moabitiese koning, wat in die Openbaar die kroonprins geoffer het, voor al die ander mense, selfs net na Salomo se tyd, wanneer Salomo, en ons weet Salomo het op die hoogtes begin te aanbid, en het sy verskriklike klomp vrouwense gode ook aanbid, dan lees ons 1 Konings 9 vers 6, dat daar, in daardie tyd is daar kindersoffers gebring, daar selfs in die archeologie, huise gevind wat gebou is in die tyd net na Salomo daar was, met baba beendere in die fundamente. Dis die hartseer van hierdie stuk geskiedenis. Dis iets wat ons moderne wêreld nie van wil weet nie. Ons wil nie dat kinders moet sterf, ten minste nie na hulle geboorte nie. Voor hulle geboorte is hulle kroon, is hulle nie eers kroonwild nie. Dan is diere meer beskermd as kinders in hierdie wêreld. Daar's massas en massas kinderoffers oor die wêreld. Maar geliefdes, die Here God soek nie kinderoffers. Hy het geen behaag in kinderoffers.
Die Heere God gee lewe. Die Heere God het eintlik maar een kinderoffer waarin hy behaag het. Nie dat dit vir hom sonder die wroeging en alles wat ons nie eers kan begryp in die goddelike drie-eenheid moes wees om sy seun te laat doodmaak. Om sy seun te laat sterf. Sy Alfa, sy Omega, sy unieke seun, sy oudste, sy jongste, sy enigste, het hy geoffer. Hy word afgebreek, maar hy word weer opgebou. Liefdes, ons leef in 'n wêreld waar ons nie net dink in terme van abortie, waar kinders doodgemaak word. Maar ons leef in 'n wêreld waar ouers kinders offer. Nie fisies. Fisies versorg hulle tot die beste van hulle vermoë, beter miskien as ooit tevore. Kry alles wat hulle hart begeer. Maar psigies, sielke, geestelik, word hulle geoffer aan Moloch. Word hulle geoffer, geestelik, aan die dood. Ons leef in 'n wêreld waar die Here praat met hierdie gedeelte, aan ons, met ons. En ons leef en ons is bevoorreg om in plekse van om ons kinders te offer aan die Here. Ach, te offer aan 'n afgod. Kan ons kinders aan die Here aanbied vir sy seën en nie vir 'n vloek. Liefdes, maar hierdie gedeelte praat nie net met oupas en oumas en praat nie net met ouers, met kindertjies en kinders wat opgroei. Hierdie gedeelte praat ook met elkeen van ons. Want die puinhope van Jericho het God se oorwinning verkondig. Die puinhope van Jericho het God se wonder verkondig en verklaar aan die wêreld. Het God se vloek verklaar aan die wêreld. Weet jy, Bethel is 'n hartseer gebied. Want hier kom het Bethel. Net 'n bietjie later, dan lees ons wanneer Elisa om die bos kom, want die kinders skree gaan op kaalkop, maar daar geen respek is vir die man van God, dan sit daar weer kinders wat doodgaan. Dan kom daar 'n beer en die beer verskeur die kinders. Want die ouers. Ek dink ons kan net van voor af weer onder die indruk kom van die wonder van die Here se genade om vir ons verbondskinders te gee. Ons kan net weer onder die indruk kom van die krag van gebed en die gebed van 'n gemeente vir elke jong ouer, vir elke kind, vir elke kleinkind. Baie keer dan wonder oupas en oumas en dan dink hulle, hoekom het ek nog 'n doel op hierdie aarde? Dan is daar kleinkinders om voor te bid. En as jy nie 'n kleinkind het, wat dan, dominee? Dan bid jy vir die kinders van die Here en die gemeente. Geliefdes, dis 'n kosbaarheid. Maar ons moet onthou dat lynreg teenoor wat dit hier in hierdie diepste vorm van tarting van God was, lynreg daarteenoor is God se genade. God se genade wat seën, wat groei, wat ons laat bloei en wat opbou. As ons die Bybel gaan lees, dan lê die teenoorgestelde van hierdie offer wat geplaas vind in die fondament van Jericho,
lê die teenoorgestelde in Jesaja 28 vers 16 tot 22, kan ons dit gerus gaan lees. Daarom so sê die Here, die Heer die Here, kyk, ek lê 'n fundamentklip in Sion, 'n uitgesoekte klip, 'n kosbare hoeksteen as fundament. Psalm 118, 2 Petrus 2 vers 4 tot 6, die Here Jesus Christus. Paulus sê in 1 Korinte 3 vers 11 tot 13, daar is geen fundament wat gelê kan word, net die Here Jesus Christus. Dis die hoeksteen. Dis die hoeksteen, die fundament waarop die Here sy kerk bou, op die beleidenis van Petrus, wat gesê het, u is die lewende, die Seun van God. Galasiërs sê dit self, Galasiërs self sê, die Here God, die Seun van God, ons bou nie op fundamente van besnijdenis of van die wet, maar op die fundament van Christus. Die Here kom ook na ons vandag en hy sê, daar is ook 'n Agab op die aarde. Daar is ook 'n Satan. En hy wil hê ons moet die mure van Jericho opbou. Geliefdes, ons mag nie opbou wat God afgebreek het nie. Ons mag nie die puinhope van God se oorwinning en sy krag weer opbou nie. Die Here breek die ou mens af in ons harte. En as 'n mens terugkyk op jou lewe, dan het jy soveel keer geworstel oor dinge. En dan die Here nie op daardie oomblik jou verlos van dit wat in jou lewe moeilik was en moeite was. Maar as jy terugkyk baie keer, dan staan jy verstom oor die puinhope van dit wat in die verlede daar was, wat die Here afgebreek het. Die Satan wil dat ons die mure opbou. Die mure wat daar is, die grootste muur wat die Here God afgebreek het, is die muur tussen ons en hom. Deur sy seun die fundament te maak, deur sy seun te laat sterf, deur die kinderoffer. Die Here sê, kom na my. Kom almal wat moeg is, oorlaai is, kom na my, kom vind rus. Kyk verby die puinhope in jou lewe. Die Satan wil dat ons die puinhope raak sien. En dat ons dit net opbou en opbou. En geliefdes, ons moet die Here vra om voortdurend die wonder van sy genade in ons te laat gebeur, sodat die mure voortdurend afgebreek word. Want die Here God is besig met 'n ander bouproses. Hy is besig om te bou hier op aarde aan sy kerk. Die hoeksteen is die Here Jesus Christus. Op hom word ons gebou, elkeen 'n lewende steen. Op die enigste hoeksteen wat daar is. Maar nog baie verder. Die Here bou nie net 'n hoeksteen met 'n muur in hierdie lewe, met 'n kerk wat op hom gebou word. Voor ons lê daar 'n ander stad. 'N stad waarvan die wonder baie meer is, waar daar geen pyn is, waar daar geen rommel is, waar dit net die oorwinning van die Here is. Liefdes, sê vir watter pyn is daar wat voorlê? Is hierdie aarde. Wanneer die Here kom en hy sê hy gaan hierdie aarde verbrand. Moeder aarde noem die wêreld hom of haar. Hy gaan hierdie natuur wat vir ons die bekende is, gaan 'n puinhoop wees. En daar word 'n nuwe stad gebou. Volmaak. Sonder puin, waarvan die mure staan en wat beskryf word in al sy glorie, waarvan die poorte oop is en die fundament is sy seun, ons Here, gebou op hom. Die Here breek mure af tussen ons en hom.
moet dit nie opbou nie. Want dit is ten koste van die nuwe mens in jou. Die Here breek mure af tussen geslagte, tussen ouers en kinders. Hy breek mure af tussen volke. Hy hef nie volke op nie, maar hy breek die mure af deur geloof. Moenie opbou wat die Here afgebreek het. Kyk verby die puinhope in jou lewe. Sien die bouwerk van die Here. Dank die Here vir die belangrikste kinderoffer en die laaste offer wat daar ooit nodig was vir sy seun. Want hy is opgewek, hy is opgebou. Die graf is oop. Daar is niks tussen ons en God. Bid vir elke kind. Bid vir die Here se kinders. Liefdes, dank hom dat ons deel kan wees van die kerk van die ewigheid. Ek glo in 'n algemene Christelike kerk wat gebou is op die fundament van Christus. En ek is 'n lewende steen daarin. Dis die seën van die Here. Sy verbond hou van geslag, tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons God, U het met ons een verbond gehad, en U het hom nog, en U het hom tot in ewigheid. U het U seun gegee, alles in die Ou Testament, wys heen na U. Alles in die Nuwe Testament kom uit U. Alles in ons lewe wys na U, en ons kan nie wag, Here, dat Maranatha realiteit sal word. Want Here, ons roep uit dat U moet kom. Dat die puin wat op die aarde is, dit wat afgruwelik en afgryslik voor U is, dat dit sal eindig, dat daar net lof en eer aan U gebring sal word. Here, ons bly in 'n wêreld wat U tart, wat U ignoreer, wat U vloek. Ons bly in 'n wêreld wat lag en spot. Wat kinders offer. Maar ons dankie. Ons dankie vir die lewe wat U gee. Lewe wat deur die dood gaan tot in ewigheid. Ons sien uit, Here, na die nuwe Jerusalem. Here, ons kyk na die puinhoop in ons eie lewe. Al die foute, al die rommel, is dankie dat dit getuies is van U genade. Wil U ons weer hou, Here, om voortdurend te krap in die rommel? Gee dat ons oog sal hou op U. En Here, dat ons die mure van U liefde sal, binne die mure van U liefde sal leef. U het Nehemia opdrag gegee om die mure van Jerusalem te bou, herbou. En Here, dit is net iets wat vooruitkyk, dat die mure van die nuwe Jerusalem met oop poorte. Ons loof en prys U. Here, ons kom ook na U met ons nood. Ons nood wat in hierdie puinhoop wat ons aarde noem, baie groot is. Ons kom in die nood van hulle wat siek is, wat hartseer is, wat verdrietig is. Here, ons nood is groot, want ons stomsinnigheid is groot. Ons vra dat U ons sal laat bykyk
verby dit wat mense gemaak het, dat ons die grootheid in die natuur en die skepping sal sien, maar bo alles, dat ons u sal ken deur die woord. Ons bid hierdie gebed in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan nou ons dankoffer aan die Here gee. Die diaken sal dit inneem en dan sal ons dit uitgedra word in die wêreld en aan hulle wat behoeftig is, sodat die lof van die Here meer kan word. Daarna dan sing ons Psalm 119, die 5de en die 51ste vers as ons slotsang.
Geliefdes van die Here, ontvang nou die onmisbare seën van die Here. Gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Liefdes, afkondigings namens die kerkraad, die wyke wat aan diens is, is Vrijuitsig 1, Vrijuitsig 2 en die wyk van George. Dan het ons op die blaai, op die tafelkie daarachter is die wit-geel bladseie. So, moet nie gaan soek vir die geel bladseie, so wit blaaikie waarin ons gemeentelede adverteer die dinge wat hulle het en wat hulle ook beskikbaar stel en hulle werk en hulle dienste, so. Asseblief, daar is nou nog van hulle, denk ek, vanmorgen. Dan het ons het een attestaat gekry van Piet en Marty, Piet Botha, Marty Postma Botha, en Marty is alleen vanmorgen hier, so ek denk nie, ons gaan vanmorgen haar laat opstaan, die Piet is nie nou hier nie, hy is in Oudtshoorn, so ons sal vra dat hulle volgende keer, hulle woon nou al een hele ruk ons dienste by uit Stellenbosch uit, en hulle is deel van ons eindelijk al so'n bykie, maar ons sal volgende keer as hulle hier is, al twee soms julle laat opstaan, het allemaal net kan sien wie julle is. Dan, broeders en sisters, lief en leed, Ansa Forrie, ons weet gebid voor die tyd, voordat sy vir haar toetsen gegaan het, Ansa, waar sit jy, daar sit jy. En ja, dit was kwaadaardig, ongelukkig, dit is, maar het is behandelbaar, en ons weet die, oor so 2 weke begin die bestraling, ja, Ansa is nou al deur, chemo en deur, so, maar sy is in die Here se hand, en ons is dankbaar, saam met hulle, ons dra hulle op aan die Here. Dan was Koert Link afgelopen vrijdag in die hospitaal opgeneem, hy is weer thuis, ek sien Marty is vanmorgen hier, gaan dit nou Marty? Redelijk onder die omstandighede. Goed, ons denk ook aan allemaal wat sy kinders en familie baie siek is, en ek sien ook Hanneke Buys, daar is haar skouerbeen as ek reg aanflip, gebreek en ons dink aan julle, baie sterkte, is sy al thuis weer, sy wacht nou vir, om die dokter te sien in die komende week, baie sterkte en sien, ons draai julle op aan Here. Dan is daar nog lief en leed, broeders en sisters, nog siektes. Ansie is weer by ons. Ansie is bly om jou te sien, ons is dankbaar. Baie seën en sterkte. Ons dink ook, as ek voor die tyd sê, aan die Tersia en die Hager familie, ons dra hulle op en vra dat die Here ook by hulle sal wees. Dan dink ons ook aan allemaal wat kanker het en wat behandeling ontvang, ook hulle wat baie, baie siek is. Iets van ons jong mense wat baie siek is, wat al vir jare nie in die eredienst kan kom nie. Ons vra dat die Here ook by hulle sal wees. Ons nog lief en leed, of enige ander afkondiging, voordat ek met die verjaardag begin, broeders en sisters, is die hele reeks verjaardag, Frits Braug verjaar vandag, hy sal nou nie meer opstaan nie, maar hy sal maar, baie geluk Frits, hy sien een van ons jong manne hier, mooi jaar toegewens. Annikie Buys verjaar ook vandag, nou ek dink nie Annikie is vanmorgen hier nie, ek sien nie hulle hier nie. Lindy Kreer verjaar ook vandag, ek het haar ook nie gesien nie, sy en Gert is nie hier vandag nie. Treya Swart verjaar, ek sien nie een van hulle nou hier nie. Marlene Ludik weet ek is nie hier nie, sy is by die dog, by die kinders. Andrie Stenden is, oké, dit is allemaal nou, Treya, allemaal tot by Treya was vir vandag. Baie, baie geluk met die verjaardag. En dan Marlene Ludik verjaar morgen en Andrie Stenden verjaar ook morgen, sy is nie hier nie. Egard Voogd is in Afrika, maar sy wederstrewige helfte is hier. Baie geluk, sê asseblief vir hom, sê baie geluk in sy afwezigheid. En ons dink ook aan julle wat so ver van mekaar af moet wees. En dan Megan en Samuel Cumming is in Switserland. Opa en oma is hier, hulle is in ons diaspora wijk. Waar sit julle?
hier. Baie, baie geluk. En kan nie geloof die kinders is nou al 9 jaar oud nie. Maar baie geluk. Baie seën. Julle was daarom onlangs by hulle. Dan Nicolien de Pre van Monte Cristo. Hulle is ook nie vanmorgen hier nie. Behalwe as ek al miskyk het, maar ek dink het nie. Sy is nie hier nie, maar baie geluk ook met haar verjaardag, wat die derde is. Janie Kreer verjaardag die derde. Nou weet ek nie of Janie in die moederskamer is hulle nou nie vanmorgen hier nie. Hulle was nou vorige sondag hier, is hulle volgende sondag hier. Hulle woon in Nieuw-Zeeland, is deel van ons diaspora, jong ouers. So baie geluk ook met haar. Bly dat sy hier in Suid-Afrika kan wees vir haar verjaardag. Broeder Jan Stoop verjaardag die derde. Ek het ook nie vir Jan hulle hier gesien vanmorgen nie. So maar baie geluk ook vir hom met sy verjaardag, die vierde verjaardag Johan van der Linde. Johan is hier, baie geluk met jou verjaardag, baie seën in een mooi jaar toegewens. Rian Kruiwagen verjaar die vijfde, Rian sit daar heel achter. Rian, geluk met jou verjaardag, baie seën vir die jaar. Dan Derek Fouché, hy is nie vanmorgen hier nie, hy sit altyd hier voor saam met sy ma. So, hy is 13 jaar uit, maar Derek verjaar ook die week. Baie geluk ook aan hom. Zelna Fourie is nie vanmorgen nie, behalwe as ek aan nou nie. Zelna, as jy hier steek jou hand op, maar ek dink nie, ek het jou hier gesien nie. So Zelna is nie hier nie, sy verjaar die vijfde. Leanay Norkee is hier, sy verjaar ook die vijfde. Sy is 12, so sy kan opstaan. Ek weet nie of sy volgende jaar nog sal wil opstaan nie, maar sy kan. Baie geluk. Dankie aan Neil van Zijl, verjaar ook die vijfde Neil, baie geluk met jou verjaardag, mooi jaar toegewens. Jurina Oukamp is ook hier, Jurina, baie geluk met jou verjaardag, sy verjaar die zesde, mooi jaar toegewens. Valerie Kornberg is ook hier, Valerie, geluk, jy verjaar ook die zesde, baie seën vir die jaar. Johan Labuskaghni Junior is hier, baie geluk Johan, seën vir die nieuwe jaar hoor. En dan Luke Elers, ek het hulle nie vanmorgen hier gesien nie. Hy verjaar die 7e, baie geluk ook aan hom, en Monica Vermaak is ook nie vanmorgen hier nie, sy verjaar ook die 7e. Aan al ons gaste wat hier is, wat verjaar in die komende week, baie, baie geluk en baie seën vir julle. Broeders en susters, ek wens julle baie besondere en 'n geseënde week toe.